Weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Goeiemôre julle, ek is Selania Becker en hierdie naweek bring ek gelukkig meestal mooi weer. Agter daai sterk front wat verantwoordelik was vir die vloede vroeër die week, in die weste het ons 'n aanlandige vloei wat plek-plek reënbuie inbring in KwaZulu-Natal, as ook dele van die Laagveld, maar andersins wag daar 'n lieflike sonskyndag vir groot dele van die land. Sondag voor die volgende swak front gaan dit mistig wees in die oggend oor die suide, dele van die Oos-Kaap, as ook hier in die ooste. Nog ligte reën is moontlik oor die oostelike plateaurand. Dit bly 'n sonskyndag oor die binneland, maar die frontjie bring net wolke vir die Wes-Kaap. Matige wind waai Saterdag in Kaapstad met 'n koel aanlandige briesie wat ligte reënbuie gaan inbring oor KwaZulu-Natal as ook oor dele van die Laagveld, en Sondag voor die swak front gaan 'n fris suidewind waai in die moederstad terwyl 'n fris noordoostewind ook in Durban gaan optel. 'n Lieflike Saterdag in die noordooste met 'n sonskyndag in Noordwes, die Bosveld en Gauteng, gedeeltelik bewolk in die noordooste met ligte reënbuie wat versprei in die Laagveld. Sondag bly dit gedeeltelik bewolk met motreën langs die oostelike plateaurand en ook wolke wat oor Gauteng en die Bosveld beweeg met temperature wat 1 of 2 grade laer is. Saterdag is dit 'n sonskyn en droë dag in Noordwes en die Vrystaat met 'n aanlandige vloei wat ligte reënbuie inbring in KwaZulu-Natal. Sondag is dit sonnig en droog in KwaZulu-Natal met 25 in Richards Bay en in Durban. Saterdagmiddag is dit meestal sonnig en aangenaam in die Oos-Kaap na 'n koue oggend oor die binneland met net 5 in Aliwal Noord en later 19. Sondag is dit heelwat warmer in Graaff-Reinet, Grahamstown en Port St Johns met maksimum temperature van 27. Saterdag gaan dit ook 'n lieflike dag wees in die Wes-Kaap met temperature darm bo 20, maar baie warm in die Weskus-distrik as gevolg van bergwindtoestande met maksimum temperature wat 30 kan bereik. Sondag bring die koue frontjie wolke vir die suidweste en die wind tel later op in Kaapstad met 21 as ook in George. Saterdag is dit 24 in Springbok in die Noord-Kaap met winderige toestande as ook in Prieska en 'n sonskyndag vir die provinsie. Sondag bly dit sonnig en droog met 28 in Upington en 24 in Kimberley. In ons buurlande het ons Saterdag daai aanlandige vloei wat reën inbring vir die suide van Mosambiek en bergwinde wat ons oosweer noem in Namibië wat gaan sorg vir baie warm toestande in Walvis Bay. Sondag bly dit meestal droog met steeds 'n aanlandige vloei van ligte reëntjies in Maputo. Maandag het ons daai koue front wat oor die suidkus beweeg en ligte reën inbring met enkele donderbuie wat van ons buurlande gaan afkom. Dit is 'n koue maandagoggend vir die binneland soos ons verwag hierdie tyd van die jaar, maar geen ryp is in die voorspelling nie. Daarna wag 'n aangename dag met maksimum temperature bo 20 grade, middel 20s hier vir die Laagveld, as ook in KwaZulu-Natal, 23 in Kaapstad, 20 in Johannesburg. Dit is jou naweek se weer. Bly vrolik, bly vriendelik en bly veilig.